Wees ek was dood. Moenie daai games met my try nie, Michael. Ons is al mooi groot. Ons weet altyd wat gebeur het. Loop niet. Miskien meer dan nou. Ons gaan eers een bykie keier, mekaar een bykie uitcheck. Ek meen, hoe lyk het? Ja, ons is nog een baby. Ons is nog baie tyd. Kim moet jy eers 'n bietjie check voor jy dit try, Michael. Mens moet nie die boere rondjag vir niks nie. Hulle like het nie, jy weet. Anyway, moet jy gemeen om wat vir hulle te sê? Goeienaand, jammer om te steur. Ek soek na mevrou Jooster. Is dit die regte woonstel? Dis haar plek die, oké? O, is sy hier? Sy is in die bad. Ek moes seker gebel het. Is jammer, maar dis net, ons het 'n afspraak gehad vroeger en ek kon nie... Goeienaand.
Kan jy hom sê? Die ou wat hy soos 'n hond gevaier het, het sy girl bygekom. Gaan jy hom sê? Van wie praat jy? Van Steve Anderson. Ek kan mos sien hoe sy sleep hier agter hom aan. Ek sleep agter niemand aan nie. Ek haat hom. Ek haat sy guts. Jy haat Steve Anderson. Ek sê mos. Sal jy my glo as ek jou sê? Ek ook.